Goeiemôre vriende, baie welkom by ons aanlyn erediens vanoggend. Vanoggend is ook 'n baie spesiale geleentheid in ons gemeente se jaar. Dis wanneer ons finale jaarsbelydenis van geloof aflê. Ons kan ongelukkig nie almal daaraan deelneem nie in die lig van die regulasies wat nou geld, maar ek sal aan die einde van ons diens vanoggend net 'n kort bekendstellingsvideo van hulle almal ook vir julle wys. Dan is dit begin van leidingstyd. Mag ons in die tyd regtig ervaar dat ons groei in ons verhouding met die Here. Ook in diepte daarvan. Net 'n paar van ons ander afkondigings vir vanoggend. Môre aand is ons begrotingsvergadering vir ons finansiële aksiespan. Ons vra graag julle voorbring daarvoor. Dan het Maas in aksie begin in die laaste week. Ons is baie opgewonde, stelselmatig gaan ons nou weer begin, maar ons jeugaksies begin in groot skaal op die 7de Maart. So hou asseblief daai datum uit. En dan het ons nou al afkondiging in rondom ons bazaar en die belangrikste nuus daar is dat ons die datum 'n bietjie later gemaak het, juis ook as gevolg van die regulasies en ons vra nou al vir julle ondersteuning. Julle kan gerus op die afkondigings kyk waar julle kan help. Dan vriende, vir ons voorbereidingslysie het ons 'n paar name, Fourie en Marley wat baie siek was in die laaste week, oom Louis Pieterse wat in was vir operasie en Leon de Jager gaan ook hierdie week vir operasie. Kyk gerus na al die afkondigings, daar is ook 'n bekendstelling van ons feesaksiespan en hulle planne en aksies vir die jaar. Dit is alles mos maar maniere waarop ons gemeente en ons gemeenskap besig kan wees as die gemeente van die Here in Strand Noord. Noah! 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 Vervaar spring Noah op. Weet nie lekker waar hy is nie, en dan skielik is hy weer bewus van die beweging onder sy voete en die reuk van al die diere om hom, en dan besef hy, ja, hy is nog op die ark. En dan onthou hy, maar dis nou al die derde keer vannacht dat hy stemmetjie hom wakker maak, en hy ken hy stemmetjie. Dis die stemmetjie van die platbek parretjie wat saam op die ark is. Nou strompel Noag in die donker af daar na die afdeling van vir amfibie. Terwyl hy so loop, ek meen Noag is 'n geduldige mens, maar hy begin nou naby aan die einde kom van sy vermoë om uit te hou met hierdie gedroggie, hierdie platbek parretjie. Eers was dit, Noag, Noag, hierdie skip ruk verskriklik rond, hy beweeg die hele tyd, ek raak naar. En as Noag wat probeer troos en sê, oor hier, ons is nou net begin, ons weet hoe lang het gaan wees nie, jy moet asseblief weet, jy gaan gewoon raak hier aan, onthou jy is saam met 'n klomp ander diere en nog 'n klompie mense, jy moet asseblief vir ons bietjie almal spasie maak. Ja, sê hy. Goed so. Sê die platbek parretjie. Maar nie lank aan haar nie, weer Noag, Noag. Noag gaan onderkom toe is dit weer Noag, hierdie diere is vrot verskriklik. Sê Noag vir hom, hoorie, maar jy weet mos nou. Die Here het ons hier by mekaar gemaak. Ons het nie 'n opsie of 'n keuse nie. Ons moet maar vrede maak met al die diere wat saam in die ark is. Hou nou 'n bietjie uit. Ag ja, sê die platbek parretjie. En nou wraggies, die derde keer in die middel van die nag hier strompel hy alweer af na die platbek parretjie. Nou sê die platbek parretjie vir hom, Noag, Noag. Hierdie diere beweeg die hele tyd. Ek kan nie slaap nie. Dit pla my verskriklik. Party van hulle moet sommer net af van die ark af. En daar kry Noag 'n idee. Hy sê, weet jy wat, platbek parretjie, dit is baie waar. Ek dink jy het 'n punt, Piet. Ek dink wat ons moet doen is, ons moet al die diere met platbekke van die ark afgooi. Doodse stilte. Toe na oom tydjie sê die platbek parretjie, o, die arme krokodil. So hierdie is sommer net 'n ou grappie, 'n flouerige grappie. Maar as jy dan niks vanoggend kry nie, dan het jy daarom een grappie gehoor. Wat maak Noag en die platbek parretjie en die ander diere en 8 mense saam met Noag op die ark? Ons ken die verhaal, nie? Dis die verhaal van die vloed, as die Here die wêreld kom verwoes met hierdie vloedwater, want, lees ons in Hebreëus, het 'n baie mooi woord daarvoor, want die boosheid het oorgeneem. Ons Afrikaanse vertaling sê, dit was verrot, shagat is die woord in Hebreëus. Alles was shagat, en die message vertaling daarvan sê, die Here was spyt dat hy die mens gemaak het. It broke his heart, sê die vertaling. Die Here se hart is gebreek.
want die boosheid neem net oor, hand oor hand, onkeerbaar, en daarom die besluit van die Here om te verdelg, om oor te begin met sy skepping. En dan lees ons dat hy vir Noag uitkies as die persoon met wie hy een pad wil stap, en ons lees ook dat Noag juist in een wereld van boosheid iemand was wat nog probeer het om die Here te volg. En dan begin die Here met die verhaal van die ark, en dan aan die einde, dis eintlik die leesrooster tekst wat ons hierdie week by aansluit, dan lees ons, as die ark nou uiteindelik op die land kom, dan sluit die Here 'n verbond, dis die verbond met die reënboog, nee, dat die Here sê, nooit weer sal hy die aarde verdelg met water, nie, nooit weer sal hy op hierdie gewelddadige manier een einde probeer maak aan Shagat in ons wêreld. Beteken dit, dat daar nie meer donker is nie? Nee, die hartseer van die hele verhaal van Noag is natuurlijk dat die boosheid saam in die ark was. En nie in die vorm van die platpak paraikie, maar dat die boosheid saam was in die harte van Noag en sy familie. En nie lang nadat hulle op droë land is nie, dan spat alles weer uit mekaar, en daarna is die toring van Babel. Maar dan begin die verhaal van hoe God wel uitvoering gee aan sy nuwe verbond, sy verbintenis, om hierdie aarde te verander, al is dit dan ook nie weer op 'n gewelddadige manier, om 'n plan te maak met Shagat, met die verrotheid, met die stikkendheid van ons wêreld. En dan lees ons van Abraham en Abraham se familie, en hoe die Here uiteindelik 'n pad loop deur 'n klomp verskillende mense uiteindelik tot by Jesus. So dis die plek van Noag in hierdie verhaal. Nou is ons by 'n interessante gedeelte, ons tweede tekst wat verwys na die groot vloed, of die sondvloed, is uit Petrus uit, 1 Petrus hoofstuk 3. Nou dis 'n baie interessante gedeelte, kom ons lees hom eers saam, en dan kyk ons of ons 'n paar dinge kan wys raak hier uit. Petrus skryf en dan sê hy, as hy gaan by vers 17 begin saam lees, dis eintlik van 18 tot 22, maar kom ons lees net so 'n stukkie voor dit, en dan ook die eerste versie van hoofstuk 4. Vers 17 sê, as dit die wil van God mag wees, dat julle moet ly wanneer julle goed doen, is dit beter so as om te ly wanneer julle kwaad doen. Ook Christus het eenmaal vir die sondes gely, die onskuldige vir die skuldiges, om julle na God te bring. Christus wat as mens doodgemaak is, maar deur die Gees lewend gemaak is. En so het hy na die geeste in die gevangenis gegaan en daar sy oorwinning aangekondig. Dit is hulle wat aan God ongehoorsaam gebly het, toe hy groot geduld met hulle aan die dag gelê het, in die tyd toe Noag die ark gebou het. Net 'n klein klompie in die ark, 8 in getal, is deur die waters gered. Dit dui op die doop, waardeur julle ook nou gered word. Die doop is nie 'n afwassing van die vuilheid van die liggaam nie, maar 'n bede tot God om skoon gewete, en dit red julle op grond van die opstanding van Jesus Christus. Hy is nou aan die regterhand van God, nadat hy die bose magte aan hom onderwerp het en in die hemel ingegaan het. Omdat Christus dan liggaamlik gelei het, moet julle ook met die gedagte wapen dat wie liggaamlik gelei het, met die sonde afgereken het. Ga net tot daar saam lees, die vers 17 en die hoofstuk 4 se eerste vers is maar net vir die konteks wat binne hierdie gedeelte homself bevind. So dis 'n interessante gedeelte. Miskien moet ons dit begin uitpak deur eers net weer te onthou wat is die groot temas in Petrus se brief. En daar's 3 groot dinge. Die eerste ding is hy is die hele tyd besig om te vertel wat Jesus kom doen het, en hy gebruik geweldig baie metafore. Jesus maak vir ons 'n groot erfenis oop wat vir ons wag eendag. Jesus is die nuwe hoeksteen wat wel deur mense verwerp is, maar wat God gebruik om 'n nuwe tempel te bou. Jesus is die begin van 'n nuwe volk. So, daar's 'n hele klomp beelde oor wat Jesus kom doen het. So, 'n verduideliking van wie Jesus is en wat Jesus doen. Dis die eerste ding in Petrus. Die tweede ding is natuurlik dat Petrus besig is om saam met sy lesers te worstel oor die hele kwessie van ongeregverdigde lyding. Hierdie ouens kry verskriklik swaar en is onregverdig. Hulle doen regtig niks boos of verkeerd nie, hulle is eintlik goeie mense, en dan lei hulle in bloot eintlik maar net omdat hulle nou as Christene gereken word as die laagste vorm of laagste persone in die samelewing, en daarom kan hulle maklik geskop en geslaan word, fisies ook, want niemand gee om nie, dit maak nie saak nie, hulle is maar net Christene, jy weet, so hulle is uitgelewer aan hierdie lyding. So dis die tweede ding waaroor
Petrus baie praat. En dan die derde interessante ding is dat Petrus die hele tijd met sy lesers praat oor hulle getuienis, oor hulle roeping as gelowiges in hierdie wêreld. Nou ja, sit in hierdie agtergrond lees ons nou hierdie gedeelte. En wat nou interessant is, en ek moet sê, hier het baie mense baie dinge geskryf hieroor, en ek kan maar eindelijk net kom deel wat in my losgekom het toe ek dit nou gelees het. Dat is geweldig baie opinies. Maar na my mening, vat Petrus al drie hierdie elemente, wie Jesus is, die vraag oor ongeregverdigde leiding en roeping op een wonderlijke manier saam vas. Wanneer hy vir ons een nieuwe beeld gee om oor Jesus te dink. So die eerste verwysing in ons gedeelte is na die eerste groot thema in Petrus' brief, Christus en wat Christus kom doen het. En dan sê hy, Christus het gekom en as die onregverdige of die onskuldige, het hy gelei so dat hy daardoor 'n pad kon oopmaak vir die skuldiges om by God uit te kom. Nou die prentjie daarvan is die ene van in 'n wêreld vol donker boosheid, die sonde wat als oorneem, kom Jesus, en 'n klein groepie, dis mos nou Petrus se lesers, die 'n klein groepie mense kom tot geloof in Jesus, en word dan deur wat hy kom doen, uitgehelp uit hierdie vloedwaters, hierdie shagat, uit hierdie donker uit wat hulle nou, wat hulle lewens omring. En daarom is hier 'n nuwe beeld van Jesus ter sprake, nee, Jesus as die nuwe ark. Het is interessant wat Petrus ook doen, hy sê, jylle is gered, sê hy later, en dan verwys hy ook na Noach en sy gesin, en hy sê, hulle is gered. So die selfde woord word herhaal, en dan word daar direkte lijn getrek, nee? Soos Noach en sy gesin dier die ark gered is, so word jylle dier die Here Jesus en sy kruisiging en sy opstanding, en die feit dat hy weer lewe, gered. So dis 'n wonderlike en 'n kragtige beeld. En dan daarmee saam natuurlik, die eerste ding wat gebeur as Noach en sy familie uit die ark uitkom, is natuurlik dat hulle, die Here sluit 'n verbond met hulle, nee? Die Here kom verbind om op 'n nuwe manier, en wat is dit wat Petrus sê, waaraan sy lesers nou te deel het? Aan die doop, nee? Die vloed wys na die doop waardeur hulle deur die waters gered word. En die hele gedagte is, maar hulle is ook verbind aan God. Hulle is mense, hulle is kinders van die verbond met die Here. Hulle is die nuwe volk van God, ingesluit in al die verbonde wat God nog deur al die eeue met sy mense gemaak het. So dis ook 'n direkte verbintenis tussen dit wat by die ark gebeur het en dit waarmee God nou besig is. So dit wat Jesus kom doen. Nou 'n tweede interessante ding oor wat Jesus doen hier. En dis daai ding oor dan kom die Gees en gee vir hom 'n geestelike nuwe lewe, lees ons. En dan wat is die eerste ding wat Jesus dan doen met die eerste nuwe lewensasemteug wat ons nou lees in Petrus se brief? En dit is, Petrus sê, hy gaan na die gevangenis toe en verkondig aan hulle die oorwinning. En wie is die gevangenis? Die gevangenis is die ouens wat in Noach se tyd ongehoorsaam was toe God in groot genade ook daar plan wou maak met sonde en met boosheid. Nou, oor hierdie gedagte is daar nou al baie geskryf, nee, want dit is die enigste plek in die Bybel waar ons van so iets lees. Ons weet nie lekker waar kom Petrus hier aan nie, en ons verstaan nie altyd mooi hoe alles in mekaar steek nie, so dit is 'n baie moeilike gedeelte om te verklaar, en daarom is daar ook baie verklarings, baie verskillende opinies oor hoe hierdie ding werk. Maar ek het sommige wonder, wat is dit wat Jesus sou gaan aankondig het vir die gevangenis waarvan ons lees? En nou is daar ook baie opinies daar oor, nee, maar ek wonder of mense jou nie moet steer aan wat Jesus self gesê het, hy vir gevangenis aankondig. In Lukas 4, as hy sy bediening begin, dan maak hy mos die boekrol oop, die boekrol van Jesaja oop, by daai gedeelte in Jesaja wat sê, ek het gekom om vrylating aan die gevangenis te verkondig. Die jubeljaar van die Here het gekom. En wat nou belangrik en opvallend is, is dat in daai oomblik wat Jesus doen, anderste as gewoonlik is, hy maak aspris die boekrol daar oop. Gewoonlik het jy maar net oopgemaak net na die gedeelte wat die vorige keer gelees is en aangelees. Maar nie Jesus nie, hy gaan soek 'n spesifieke gedeelte om die vrylating vir die gevangenis aan te kondig. Dis deel van sy boodskap, dis deel van die evangelie, dis deel van wat hy kom doen as die Messias in ons wêreld. Nou, ek meen, dit is nou baie kompleks om nou te probeer dink, hoe speel dit nou af ten opsigte van die ouens
in Noagse tyd. Maar ek wonder of Petrus eintlik wil praat oor die ouens in Noagse tyd, en of Petrus nie eerder wil praat oor die mense wat die lesers van sy brief omring nie. En daar is 'n interessante ding in Petrus' brief, en dis dat hy op 'n vreemde manier eintlik nogal sag is in sy opinie van hierdie vervolgers van die gelowiges. Ek meen, hy praat nie goed wat hulle doen nie, maar hy sal wel sê dat hulle uit onkunde 'n klomp goeders doen en sê wat dit vir die Christene so swaar maak. So, amper asof hulle, soos die mense in Noagse tyd dalk, wat vasgevang was in die boosheid, wat hulle self nie kon verklaar nie, en wat hulle eintlik nie kon beheer nie, en wat alles kon oorneem het, is hier nou ook, hierdie ouens omring deur mense in dieselfde soort van situasie. Mense in sonde ontvang en gebore, sal ons mos nou goeie gereformeerde terme gebruik. So hulle is vasgevang, en dan is dit vir my asof Petrus wil sê vir sy lesers, onthou, hierdie is maar mense vasgevang in die shagat. Ja, hulle is boos, hulle doen verskriklike goeders, maar dit is baie keer omdat hulle nie van beter weet nie. En wat sou Jesus se boodskap wees vir hierdie mense? Dieselfde is vir sy Petrus se lesers. Daar's uitkoms. Daar's hoop. Daar's meer as die vloedwaters wat alles wil verwoes. Daar's meer as leë, betekenislose lewens waar die beste ding wat jy kan doen is om die ou onder die op die vlak onder jou te probeer skop en seermaak. En daarom dat hy dan ook die derde element, denk ek, op een mooie manier, wel vir my lees daarvan, ook inbring. En dit is dat hierdie gelowiges is nie geroep om soos die platpakparretjie op die ark van die Here Jesus te kla oor almal anders wat nou op hulle is en wat op die ark is en wat so verskil van hulle in ander maniere van doen en dinge wat vreemd is, soos wat ons so baie keer in die kerk kan doen. Jy weet, ons het mos al hierdie gevegte na binne, jy weet, oor wie hoort en wie hoort nie, en wie doen nou weer wat, en wat pas nou nie by my nie. Maar dat die Here teenoor daai na binne gerigtheid, dalk 'n droom het van ons, wat eintlik besig is om op die ark van die Here Jesus te staan met lewensboeie, nee, en gereed is om het uit te gooi, in die shagat in die donker vloedwaters in, om mense te kan uithelp, op hierdie ark op te help, want hierdie ark is anderste as Noagse ark, hierdie ark is 'n oop ark, hierdie ark is vir meer as net 8 mense bedoel, hierdie ark kan aan mense wat vasgevang is in donker en nuwe gewete gee. So, hoe doen jy dit dan? Hoe gooi jy nou 'n lewensboei vir mense om jou? Nou, daar is 'n hele klomp gedagtes in Petrus, en ek sal jou graag nooi, lees weer 'n bietjie hierdie brief, dit is regtig 'n baie besonderse brief, maar daar is die gedagte van om in nederigheid bereid te wees om te antwoord oor die hoop wat in hulle lewe, daar is om beskeie te wees, daar is om gehoorsaam te wees aan watter ouens ook al behoor hulle aangestel, is 'n klomp sulke verskillende gedagtes, maar die eerste, sterkste, grootste getuienisgeleentheid wat hulle het, is hulle hantering van swaar kry en van lyding. Dis een verstommende gedagte, maar dis iets wat keer op keer, bladsy na bladsy in Petrus vooruitkom. Dis juist waar hulle ly, dis juist waar hulle swaar kry, waar hulle die beste getuienis kan lewe. Hoekom? Hoe op aarde is dit moontlik? En die antwoord is ons, want hulle is mense van die ark. Hulle is mense van hoop. Hulle glo môre gaan beter wees as gister, want ons is op pad na waarmee God besig is, en soos wat God 'n verbond met Noa gesê het, hierdie wêreld en die boosheid in die wêreld sal uiteindelik verwoes en vernietig word, al is dit dan op 'n ander manier as die vloedwaters, so is God nog met dieselfde verbond besig, en dis die hoop waaruit hulle leef, dis die hoop wat hulle vorentoe vat, en dis die hoop wat hulle mense maak, wat in donker tye nog steeds met 'n glimlag kan leef. Wat wanneer hulle regtig swaar kry, wanneer mense hulle seer maak, hulle nog steeds op 'n manier positief kan bly. Weer, nie omdat hulle sterk is, en dit sê ek nou al baie keer, want ek dink ons almal kom nou agter, daar's grense aan ons krag, nee, maar dis nie omdat hulle sterk is,
Het is omdat hulle aan die Here behoort. En omdat die Here hulle vashou. En leiding word dan vir hulle meer as net 'n klomp swaar kry. Nee, leiding word 'n geleentheid waar hulle geloof kan groei, die suiwerheid van hulle geloof kan dan getoets word, sodat het regte goud kan wees, en as die Here weer kom, dan is het goud wat sy heerlikheid werd is. Leiding kan iets wees wat jou help om afstand te doen van die gewone alledaagse goed wat ons vasgevang hou in die shagat, in die donkerte. Leidinge kan skielik 'n klomp positiewe dinge laat gebeur in ons lewens, maar net omdat ons aan die Here behoort. Geen ander rede. So, dit het my laat dink oor ons situasie nou, en ek kom agter ons almal raak nou moeg, nee. Ek het 'n paar gesprekke gehad van hartseer en van bekommernis en van worsteling, want dit raak regtig 'n lang tyd wat ons nou vasgevang is in die pandemie wêreld, en wat ons voel asof die vloedwaters net aanhou kom, en ons word net die hele tyd weer van vooraf oorspoel, en ons weet nie lekker hoe om hierdie situasie te hanteer. Nou sal ek graag vir ons op die tafel wil sit. In hierdie situasie sal ek graag vir ons dan nou op die tafel wil sit. Petrus se brief. Daar is nie 'n klinkklare rede oor hoekom swaarkry goeders met ons gebeur nie. Ek bedoel, daar is nie 'n antwoord vir hoekom en waarom, nêrens in die Bybel wat vir jou sin gaan maak nie. Maar daar is 'n wonderlike geleentheid en 'n uitdaging vir ons in hierdie tyd. Maar nie vanuit ons eie vermoë om sterk te wees, wat ek nou gesê het, nie, maar omdat ons net vasser en vasser en vasser klou aan die Here. En dan is het dalk goed dat dat Petrus juist sy lesers herinner aan die doop en hulle verbintenis aan die Here deur die doop. Eindelijk mos nou die Here se verbintenis aan hulle deur die doop. Die wete dat al gebeur die ergste van die ergste, is dit nog steeds nie in staat om die nuwe lewe wat die Gees bring uit ons weg te vat. En daai nuwe lewe nie net wanneer ons nou sterf eendag nie, maar daai nuwe lewe wat reeds nou begin deel is van my en jou lewe. En daarom dink ek het ons 'n besonderse roeping nou. Nou dat dit tyd raak. Nou dat dit vir ons regtig moeilik raak. Onthou die advertensie, en ek wil nou nie voertuie verkoop nie, maar die advertensie waar die seentjie mos praat van sy pa is tafferer. Nee, hy is nie taffer nie, hy is nie taffer nie, hy is tafferer. Ek dink die Here vra van ons nou om tafferer te wees. Tafferer omdat ons meer en meer vasklou aan wat hy vir ons beloof, en dat ons dan vanuit daai hoop opstaan in die oggend, en die eerste ding wat ons vir onsself sê is: ek is op die ark van die Here Jesus. Ek is verlos en het 'n wonderlike toekoms wat wag, en ek is in die Here hou my vas. Hy bewaar my vir die erfenis wat kom. En ek het 'n roeping. Ek kan vandag boeie uitgooi, boeie van hoop. Partymaal is dit 'n glimlag, nê? Nee? Partymaal is dit diep luister na iemand anders. Partymaal is dit 'n gebed. Partymaal is dit net 'n op 'n manier iemand toevou, alhoewel ons dit in die fisies kan doen nie, maar op 'n manier vir mense die idee gee dat ons en saam met ons dan natuurlik die Here se arms net toemaak om vir hulle te dra. Ons is op die ark. Ons is nie platbek paradjies nie. Ons is nie hier om te moan oor wat alles nie reg is en wat alles kan beter en wie doen nou weer wat verkeerd nie. Ons is hier om daai boeie van hoop uit te gooi. So ek wil jou uitdaag om hierdie week tafferer te wees. Ek wil jou uitdaag om hierdie week iemand te wees wat die shagat in die oë kyk, die donkerte, en plek daarvan dat jy oorweldig word en net weer op 'n plek is, oh, dit is so erg en die nuus is so sleg en alles lyk heel verkeerd. Om iemand te wees wat het durf waag om met 'n glimlag in die oggend op te staan en met hoop en met moed ander mense te benader, en dan op daai manier boeie uit te gooi. Saam bring ons Christus aan almal. Dis wie ons is. Kom ons bid saam. Here, dit raak lank nou. Dis regtig vir ons swaar. Dis moeilike tye, maar
Dankie vir Petrus se brief wat ons herinner, ons is nie die eerste gelowiges om deur tye te gaan nie. Om die waarheid te sê, ons tye is dalk nog steeds soveel makkeliker as wat Petrus hulle moes deurgaan. Ek meen 'n klomp van hulle is fisies dood gemartel. So ons het baie om nog steeds voor dankbaar te wees, al gaan dit ook met ons swaar. Maar Here, ek wil graag hê dat ons vanoggend onsself net weer op net sal toewy aan dit waarmee u besig is. U is die Here wat van Noag se tyd, deur Abraham, deur die hele geskiedenis van die Ou Testament, deur Jesus, deur die Nuwe Testament, deur die eeue van die kerk aan hierdie wêreld werk, besig is met die een groot taak en dis om mense op die hart te laai op pad na u nuwe koninkryk. En my gebed is Here dat ons dit sal wees. Mense wat op 'n wonderlike manier deur die Gees gehelp word om vrylating vir die mense vasgevang in die duisternis en die donkerte te kan verkondig. Ons het hierdie wonderlike geleentheid. En veral nou, en Here, dis vir ons moeilik, maar ons is gedoop. Ons behoort aan U. En daarom wil ons vra, Here, deur die Gees, laat ons môre oggend, in die oggend daarna, in die oggend daarna, in die oggend daarna opstaan en voordat ons mou, voordat ons klaar, voordat ons deur die donker oorweldig word, dat ons eers sal sê, wie ek is gedoop, môre gaan beter wees as vandag. Die Here is op pad na 'n wonderlike toekoms met my. Vandag gaan ek leef met hierdie hoop. Vandag gaan ek dit wys. Klein maniere, groot maniere, alle maniere. Sodat ander mense kan weet, daar's meer as shagat. Daar's meer as verrot. Daar's meer as vloedwaters. Mag ons, Here, die wonderlike nuus van Jesus veral nou bring. Ons vra dit in U naam alleen. Ons vra dit deur die krag van die Gees. Ons vra dit, Here, met afwagting. Amen. Lost this